Goeiemôre. Dit is Woensdagoggend die 19 April 2023 en ek groet julle almal hartlik hier vanaf die walle van die groot rivier. Dis 4:00 die oggend. Dit raak al koel, maar ons is dankbaar vir nog 'n dag wat daar is, wat ons lekker kan gesels en gedagtes kan deel. Ek sien gister dat die G7 lande wat by mekaar kom, dat Amerika nog steeds die zweep klap en allemaal waarsku dat diegene wat Rusland ondersteun op die een of ander wijze gestraf sal word. Nou, ons ken Amerika's boelietaktiek, dis die enigste manier hoe hulle nog in beheer kan bly. En dit in 'n tyd wat John Mearsheimer in Australië onlangs gesê het, dat China is nie besig om Amerika verby te steek omdat hulle groei nie, maar is besig om Amerika verby te steek as gevolg van die interne verval binne in Amerika. Die korrupsie, die verrotting, die ineenstorting, die gesegde van go woke, go break, go broke, ja, woke, broke. Dit is vir ons 'n aanduiding dat dinge aan die verander is in die wêreld. Al jou groot kenners wat wêreldsake dophou, sal vir jou kan sê dat Amerika besig is om sy mag te verloor in die proses, maar dat hy het probeer afdwing deur mense en lande, nasies te dreig, deur die boelietaktiek wat ek al voor beskryf het as die leeuwtemmer scenario waar hy die zweepklap en al die leeuws moet luister. En onder die Joe Biden regering sien ons nou dat hierdie leeuwtemmer uiters swak is en dat die leeuws begin wakker word en begin sien die se kans om op te staan. En toch sien ons dit deel die wêreld hier nou, dat daar amper een anti-Amerika sentiment besig is om post te vat en dat daar een groeiende vennootskap aan die Chinese Russiese kant is as aan die Amerikaanse kant. Amerika is besig om hulle hou vas op lande te verloor en al hoe meer en meer lande sê nee vir Amerikaanse inmenging. Nou, ons weet as Amerika nie sy sin kry nie, dan begin hy een color revolution, dan begin hy die verkeerde ouwens ondersteun, bring hy een weerstandsbeweging op die been deur die CIA en op die ouwe einde leid het tot die landse ineenstorting. Maar hier in Suid-Afrika het ons die situasie waar ons sien dat die regering eindelijk na beide kante toe vry. En dit gaan oor geld. Hulle brood aan alle kante geboter het, hulle wil vriende wees met Amerika en hulle bondgenote, dis ook hoe hulle gepaai word aan die een kant, en dan wil hulle ook vriende wees met Rusland aan die ander kant. En iemand sê vir my nou die dag, ja, maar hoe verduidelik jy die bande wat bestaan tussen Rusland en die ANC? Nou moet die mens gaan kyk dat daar is ook bande tussen Suid-Afrika in Madagaskar. Daar is vir Rusland belangrik as gevolg van die strategiese ligging van Suid-Afrika ten opsigte van die res van Afrika, is dit belangrik om verbintenisse en verhoudings goed en mooi te hou. Dit pas Suid-Afrika in die briekstandpunt uit dat ons wel dan ook aan daardie kant aandag gee of geskaar is. En ek dink dit gaan oor geld. Ek dink aan die een kant wil hulle hierdie, kom ons sê, groen dinamika wat van die westerse kant afkom, rondom energieverandering, wil hulle ten volle gebruik, ten volle finansiële voordeel daar uittrek, maar wil ook voordeel trek uit die nieuwe alliantie wat in die ooste besig is om te vorm tussen Rusland, China, Noord-Korea, Iran, Saoedi-Arabië en een verskeidenheid van ander lande wat nou saamkom en al hoe meer en meer deel van BRICS wil word. Ons sien dus een groeiende
oostelike groepering teenoor 'n krimpende verswakkende westerse oriëntasie wat besig is om in duie te stort as gevolg van hulle interne korrupsie bedrogge wat daarmee saamgaan. En in 'n sekere sin is beide van toepassing op Suid-Afrika, want hier sien ons elke dag van korrupsie en bedrog hoe dit plaasvind. Want die hele nuus van Suid-Afrika is deurtrek, deurspek van korrupsie, geldvermorsing, juist dit waarin ons 'n groot tekort het en 'n behoefte het. Ons sien daar dat daar is 5 miljard rand uitbetaal aan studente wat nie kwalifiseer om daardie beurse te ontvang nie. En tog word dit nie gekyk nie en word daai geld net uitgegee, 5 miljard rand. Ons sien daar is baie poste in die staatsdiens vakant wat nie gevul word nie. Dit lei tot verswakkende dienslewering. Ons weet dat op stadium met die akteskantore onbeperkt toegemaak, daar heers chaos in die howe en op baie, baie vlakke binnen in die staatsdiens. Dis asof ons 'n punt bereik het waar dit net nie meer omgedraai kan word na positief nie, waar hierdie ineenstorting, hierdie verval net groter en groter word. En kom ons sê dan ook misbruik aan die een kant, want ons sien daar in Bloemfontein het hulle verskeie diensverskaffers wat moet inspring en help wanneer daar 'n probleem is. In so 'n geval, in een van daardie gevalle, moes vullisverwydering plaas vir 13 miljoen rand is uitbetaal. Die vullis is nie verwyder nie. Die hoof van die maatskappy van die swart bemagtigingsmaatskappy het uit die aard van die saak soos mis voor die son verdwyn en die geld is ook weg en die werk is nie gedoen nie. Intussen vertel Eskom vir ons dat ons is wissel so tussen fase 5 en fase 6 beerdkrag. Nou volgens hulle eie formule verteenwoordig 1000 megawatt een fase. Nou ons het nou 9,5 ure se beerdkrag gister en vandag wat vir ons voorlê en wag. En oral sien ons nou dat hulle begin sê maar Eskom belieg vir ons, want ons is eindelijk op fase 8 van beerdkrag. 9,5 ure se beerdkrag, gaan kyk maar, dit skip pas in met die fase 8 beerdkrag. So iemand lieg vir ons en ek dink Eskom doen dit om 'n beter beeld of opinie te probeer voorhou en dat ons eindelijk al op 'n fase 8 of 'n fase 9 beerdkrag staan as gevolg van die tekort aan krag wat tans bestaan. Nou, baie mense gaan na solig toe, plaas hierdie sonpanele op die dak, batterye, en dan is daar ook sommer so in die nuus 'n berigie daaroor dat SARS nou belangstel in wie het sonpanele en wie het nie sonpanele nie. Dit lyk vir my asof daar ergens in die pipeline nog 'n strafmaatreel het, sy in die vorm van finansies wat betaal moet word of wat ook al, maar dat daar ergens 'n strafmaatreel gaan kom teen diegene wat selfversorgend raak deur sonpanele en batterye en inverters en al daai tipe van dinge. Nou sien ons ook dat dit nou alweer lei tot verdere probleme soos watervoorsiening in Pretoria. Ons weet daar was ernstige watertekorte, die tanke was nie vol nie, of kom ons sê die reservoirs was nie vol nie, maar dat hierdie hoë fase van beerdkrag eindelijk nie genoeg krag voorsien sodat die situasie ten opsigte van water werklik waar kan herstel nie. So in die reën begin ons nou al waterbeurte ervaar, want dan pomp hulle hierdie dam vol en dan is daar nie verder krag nie en so is al die damme nie gelyktydig vol om voldoende watervoorsiening te verseker in die metro's nie. So maak nie saak hoe ons na hierdie situasie kyk nie. Ons sien 'n vervallende weste, ons sien 'n vervallende Suid-Afrika, ons sien 'n Suid-Afrika wat aan alle kante vry, ons sien
moeilike omstandighede en groeiende moeilike omstandighede vir die inwoners van Suid-Afrika. Nou, ek dink daarom is dit belangrik vir ons om deegans mense te waarsku ten opsigte van wat in Suid-Afrika besig is om te gebeur, dat mense gereed moet wees, dat jy 'n oorlewingsplan moet hê, hoe om jou en jou gesin te verseker dat julle gaan voedsel in die hande kry, dat julle water in die hande kan kry, brandstof, en dat jy genoegsaam het om jou alledaagse dinge mee te doen. Dit is vir oggend al van my kant af, en julle moet julle kondensmelk koffie geniet, en ek gesels dan morgenoggend weer met julle. Mooi loop, en onthou, gaan teken in op die kanaal, om in te teken is gratis, gaan hou daarvan, gaan like dit, en versprei dit, druk die klokkie, sodat ons die algoritme kan misbruik, om hierdie kanaal te groei en weier te versprei, en diegene wat voel hulle kan ondersteun, gaan druk ook daar die lidmaatskap klokkie, en sluit aan by hierdie kanaal. Dan gee ek so 'n bietjie ekstra inligting. Ek het interaktiewe gesprekke ten minste een keer 'n week met daardie uitgeleese groepie wat aan deel raak. Maar ek herhaal, die normale elke oggend uitsendingie van my af sal voortgaan. Ek sal bly om julle in te lig so goed as kan, om te waarsku waar dit nodig is en om julle van raad te bedien soos wat nodig mag wees. Mooi loop.